Daar kan 'n punt kom in 'n mens se lewe wanneer gebed nie meer hoop bring nie. Nee, dit voel uitputtend. Jy bid nog steeds, jy glo steeds God kan help, maar jy's moeg om te vra en te wag en te hoop, net om te sien dat niks verander nie. As jy al ooit gedink het, ek weet nie eens meer hoe om oor hierdie saak te bid nie, dan wil ek hê jy moet weet, jy is nie alleen nie. Hallo, my naam is Dani Matthee, ek is bly jy het hierdie video gekies. Vandag gesels ek oor gebed en ek gaan praat oor dinge wat verhinder dat God jou gebed verhoor en dan ook wat om te doen wanneer gebed moeilik raak. Een van die moeilikste dinge vir 'n gelowige om te doen is om gebedsuitputting te erken. Nie omdat ons ophou glo het nie, maar omdat ons al so lank al glo. Jy het dalk dieselfde gebed gebid en gebid en gebid. Miskien vir genesing, vir herstel van 'n verhouding, miskien vir die verandering van 'n situasie, vir finansies, vir 'n werk. En uiteindelik begin jou gebed swaar voel, want jou gebede word nie beantwoord nie. Dit voel vir jou, God hoor my nie. Ek praat met hom, maar hy hoor nie. Om moeg te wees vir gebed beteken nie dat jy jou geloof verloor het nie. Dit beteken net dat jy al so lank al hoop koester dat God 'n verandering gaan maak. Ek onthou, 'n klompie jare gelede, dit was hier 2017, het ek my arm seer gemaak, my boarmspier, en dit was nogal my regterarm ook, en ek vermoed die spier was geskeur. Hy was baie seer gewees. Die pyn was draaglik wanneer ek my arm stil en in dieselfde posisie gehou het, maar ek kon byvoorbeeld glad nie my arm oplig nie, ek kon nie my hand opsteek nie. Dit was net onmoontlik, die spier het net te veel gepyn. En my skoonseun wat 'n dokter is, het gesê, hy vermoed, pa, jy het jou boarmspier geskeur. En toe vra ek vir hom, nou gaan die spier net van self aangroei as ek hom net rustig hou? Toe sê hy, nee, jy het 'n operasie nodig. 'n Chirurg moet die spier in 'n operasie heg, die spiere aan mekaar vaswerk weer, om dit so te stel. En ek het nie 'n mediese fonds nie, en ek kan nie bekostig om na 'n dokter toe te gaan en 'n operasie te hê nie. So ek het gesê, Here, U moet nou maar hierdie arm regmaak, want ek het 'n gesonde arm nodig. Ek kan nie so aangaan nie, maar ek het gebid en gevra, Here, maak my asseblief gesond, maak my arm gesond, herstel die spier. En ek het baie gebid, en ek het getrou gebid, en God het nie geantwoord nie. My arm het niks verbeter nie. Hy het glad nie beter geword nie. Vir maande het dit so aangegaan, meer as 6 maande, en God het nie my gebede beantwoord nie. En dalk was jy ook al daar, en dan wil ek hê, jy moet vandag weet, onbeantwoorde gebede is Bybels. Onthou jy vir Paulus? Paulus het gebid vir die doring in sy vlees. Daar was iets wat hom gepla het. 'n Teoloog vermoed dat dit iets met sy oë te doen gehad het, dalk 'n oogsiekte. En hy het vir die Here gevra, Here, maak my gesond, neem dit weg. Neem die doring uit my vlees. En God het hom nie geantwoord nie. En hy sê, op die ou end toe God hom antwoord, het God net vir hom gesê, my genade is vir jou genoeg. Ek gaan nie jou situasie oplos nie. Ek gaan nie die pyn of die ding waarmee jy sukkel wegvat nie. Maar my genade is by jou. Want al beantwoord ek nie jou gebed soos wat jy gehoop en gevra het nie, is ek nog steeds daar vir jou. Jesus, toe hy in die tuin van Getsemane bid voordat hy gevange geneem is, het hy gevra, Vader, laat die lydensbeker by my verbygaan. En dit was nie God se wil nie. Die lydensbeker het nie verby hom gegaan nie. Hy's gevange geneem, hy's gemartel, hy's geslaan, hy's gespoeg en gespot, en hy's aan 'n kruis gespyker. Dieselfde het met Job gebeur. Job was 'n man wat God gedien het. Hy het 'n vrou gehad, hy het kinders gehad, hy was wel, of dit het goed gegaan met hom. En toe tref die ongeluk hom. Hy verloor sy kinders, hy self word siek en hy verloor al sy besittings, hy het niks meer oor nie, en hy sit letterlik op die ashoop, en dan worstel hy met die Here, en sy vriende kla man, hulle sê, maar Job, dis omdat jy iets verkeerd gedoen het, dis omdat daar sonde in jou lewe is, dis hoekom God nie jou gebede verhoor nie. En Job sê, nee, daar is nie so iets nie, ek verstaan dit nie, ek verstaan dit ook nie, maar God beantwoord nie my gebede nie, en ek wil vir jou lees, Job 30 vers 20, en vers 25 en vers 26, hoe Job met God worstel. Hy sê, ek roep na U, maar U antwoord my nie, ek staan daar, en U kyk net na my. Het ek nie gehuil oor die wat moeilike tye beleef nie, was my hart nie treurig oor behoeftiges nie. Ja, op die goeie het ek gehoop, maar die slegte het gekom. Op lig het ek gewag, maar donker het gekom. En dalk is jy ook vandag daar. Daar waar ek was, daar waar Paulus was, daar waar Job was. En jy voel moeg en uitgeput van bid.
en jy weet nie hoekom God nie jou gebede beantwoord nie. Wel, kom ons kyk, wat sê die Bybel, hoekom God sekere gebede definitief nie sal beantwoord nie, want daar is 'n klompie dinge wat dalk hindernisse kan wees, gebedshindernisse. En die eerste gebedshindernis, waarby ek net kortliks wil stil staan, noem Jesus se broer, Jakobus. Hy skryf, julle ontvang nie, omdat julle nie bid nie. Ja, ons ontvang nie, want ons bid nie. Partykeer dink jy aan 'n ding. Jy dink God moet die oplossing vir jou gee, want God weet mos waaraan ons dink. Maar jy praat nie regtig met God daaroor nie, jy vra hom nie regtig daarvoor nie. Jakobus sê, jy kan nie verwag God gaan jou gebede beantwoord, as jy net oor 'n saak dink en daaroor top nie, as jy jou net bekommer oor die saak nie. Dit is nie gebed nie. Nee, ons moet bid oor 'n saak. Die ander ding, hoekom God nie 'n gebede beantwoord nie, is dalk sonde in jou lewe. Onbeleide sonde moet ek bysê. Natuurlik, almal van ons doen sonde, ons doen almal verkeerd. Maar wanneer jy lief raak vir 'n sonde, wanneer jy vashou aan 'n sonde, wanneer jy nie 'n sonde wil laat gaan nie, wanneer jy dit probeer wegsteek, soos wat Adam en Eva gemaak het in die tuin, hè? Hulle het dit probeer cover met 'n paar blare, maar hulle kon nie. En wanneer jy 'n sonde in jou lewe vertroetel, kan jy nie verwag God gaan jou gebede beantwoord nie. Die volgende ding wat veroorsaak dat God nie gebede beantwoord nie, is ongelowige gebede. Jakobus skryf ook daaroor. Hy sê, partykeer bid ons, maar ons glo nie God gaan ons regtig help nie. Ons gebede is ongelowige gebede. Jakobus skryf ook daaroor. Hy sê, partykeer praat ons en ons vra vir die Here, help my, maar ons glo nie God gaan regtig kan uitkoms gee nie. Ons glo nie God gaan regtig 'n oplossing vir ons kan gee nie. Hy sê, dan is ons soos branders wat op die see deur die wind heen en weer gewaai en rondgejaag word. Iemand wat so is onstandvastig in wat hy dink en wat hy doen. En so iemand kan nie verwag dat die Here hom gaan help en dat die Here sy gebede beantwoord nie. Wanneer ons bid, moet ons gelowig bid. Ons moet die verwagting hê dat God al reeds ons gebed verhoor en beantwoord het. Wanneer jy bid, bid met geloof, sê die Bybel. Die volgende rede waarom gebede nie beantwoord word nie, is onopgeloste konflik. Jesus praat daaroor in Matteus. Hy sê, wanneer jy jou offer na die altaar neem, met ander woorde, wanneer jy vir die Here iets wil gaan gee, wanneer jy wil gaan bid, en met die Here praat, en dit jou daarby val, dat jou broer iets teen jou het, nie eers jy iets teen jou broer het nie, jou broer iets teen jou het, los jou offer net daar by die altaar, en gaan eers terug, en gaan maak jou saak reg met jou broer, gaan sorteer eers daardie onopgeloste konflik uit, en dan kom jy terug, en dan kan jy jou offer bring, dan kan jy vir die Here kom sê, wat op jou hart is. Jy kan nie verwag, God gaan jou gebede beantwoord, as daar 'n wrok is, as daar 'n onvergewensgesindheid teenoor iemand in jou hart is nie. Daar's nog iets wat verhinder dat God gebede beantwoord. En dit is 'n harde hart. Wanneer ons onbarmhartig is, wanneer ons nie meegevoel het vir 'n medemens wat in nood is nie, wanneer ons in 'n situasie kom en iemand vra vir ons iets, ons sien iemand se nood en ons is in die posisie om te help, maar ons besluit nee, wat ons gaan nie help nie. Ons draai net ons rug. Onthou julle die priester en die leviet wat verby die man wat deur rowers oorval is op die pad na Jerigo toe geloop het? Nou ja, hulle het harde harte gehad. Die barmhartige Samaritaan nie. Maar as ons met harde harte deur hierdie lewe gaan, as ons met liefdeloosheid deur hierdie lewe gaan, dan kan ons nie verwag God moet ons gebede beantwoord nie. Maar nou sê jy dalk vir my, Dani, maar hierdie goeters het ek uitgesorteer, dis nie van toepassing op my nie. My verhouding met die Here, my verhouding met my medemens is reg. Daar's nie onbeleide sondes nie. Ek het 'n sagte, liefdevolle hart, soos wat Job gehad het. Job het gesê, maar hierdie dinge doen ek nie. Hierdie sonde is nie in my lewe nie. Hoekom hoor God my nie? Hy sien my raak wanneer ek met hom praat, maar hy antwoord my nie. Hy gee nie vir my 'n oplossing nie. Hy gee nie uitkoms nie. Hy beantwoord nie my gebede nie. Wanneer gebede onbeantwoord bly, dan kan ons dinge begin glo soos God luister nie. Ek het seker nie genoeg geloof nie. Ek bid verkeerd. God gee nie regtig vir my om nie. Moenie daardie dinge glo nie. Nee, onbeantwoorde gebed beteken nie dat jou geloof swak is nie. Dit beteken nie dat God nie omgee nie. God het dalk 'n ander rede waarom hy nie dadelik antwoord nie. Want sien, God hoor elke gebed. Daar is nie 'n gebed wat jy gebid het, wat God nie van weet nie, wat God nie gehoor het nie. En al gaan God dalk nie die situasie waarin jy tans is verander nie, God gaan jou verander. Want God wil jou verander om meer en meer soos sy seun Jesus te wees.
Kom ek vertel vir jou wat het gebeur met my arm wat seer was. Vir meer as 6 maande het ek gebid en God het nie my gebed beantwoord nie. Hy het niks gedoen nie, my arm het steeds seer gebly. En toe kom ek by 'n kerkkonferensie daar in Johannesburg en na een van die lofprysingssessies, voordat die spreker op die verhoog kom en begin praat, toe sê die persoon wat voorgaan, ek wil net hê as daar iemand in die auditorium is wat op die oomblik pyn het, wat seer het, wat gebed nodig het, staan net op. En ek het dadelik opgestaan, want ek het geweet, my arm is seer, ek is moeg vir hierdie seer arm, wat ek net moet stilhou hier langs my sy. En dis my regterhand en dit is ongemaklik, behalwe vir die pyn. En toe sê die persoon wat voorgaan, nie wat ek verwag het, okay, julle moet vorentoe kom en dan gaan die pastoor of die dominee vir julle bid nie. Nee, hy sê, as jy bly sit, kyk gou wie naby jou staan. Gaan na daai persoon toe wat staan, vra vir hom waarvoor moet jy vir hom bid en dan bid jy vir hom vir genesing. En die mense in die ry langs my, hulle kom na my toe gestap en hulle kom staan hier om my en hulle sê, wat bekeer, wat is fout? En ek sê vir hulle, ek dink ek het my boarmspier geskeur, nou al meer as 6 maande terug en dit is so pynlik en dit is so seer en ek kan nie my arm beweeg nie en ek het daaroor gebid, maar God het nie my gebed beantwoord nie. En weet julle wat sê die mense vir my? Almal van hulle sê, ons kan nie bid vir genesing nie, ons het dit nog nooit gedoen nie. Dit het my nou nie met baie moed gevul nie. Maar toe sê ek vir hulle, maar wel, ek het al baie gebid vir genesing en die Here het al gebede genees, alhoewel ek dink nie ek het die gawe van genesing nie, maar ek het al gebid vir mense en dan het hulle gesond geword. Ek het al gebid vir my eie pyne en skete en God het dit weggevat. So al wat julle moet doen, sit julle hand hier op my skouer, die van julle wat wil, en dan bid julle en sê, in Jesus naam, pyn gaan weg, arm word gesond, spier herstel. Dis al wat jy hoef te doen. En toe doen hulle dit. En terwyl hulle bid, toe gebeur daar iets in my arm. Ek kon voel, God maak my arm gesond. En ek sê vir hulle, julle gebede is beantwoord, kyk. En ek steek my hand in die lug op en ek swaai my arm en die pyn is weg en ek kan my arm draai. Net so het God hulle gebede beantwoord. Nie myne nie, hulle gebede. Want God wou die situasie gebruik om vir my iets te leer en ook vir daardie mense wat vir my gebid het iets te leer. So, hoe kan jy dit regkry om aan te hou bid wanneer jy moeg is? Die eerste ding wat ek vir jou wil sê is, hou jou gebede eenvoudig. Moenie probeer groot woorde gebruik nie, moenie probeer om God te beïndruk met jou woorde nie. God weet wat jy nodig het al voordat jy dit van hom vra, maar bly bid. Bid eenvoudig, sê vir God in eenvoudige gewone taal wat jy nodig het, wat jou behoefte is, wat jy wil hê hy moet doen. Maar vertrou ook God en sê ook vir hom, jy aanvaar, hy weet baie beter as jy. Hy is die God van die heelal. Hy is die skepper van die hemel en aarde. En as hy dit op 'n ander manier wil oplos, as sy wil vir jou anders is, laat sy wil dan geskied in jou lewe. Die tweede ding wat jy kan doen, wanneer dit vir jou voel jy's regtig moeg gebid, is bid saam en laat ander toe om vir jou te bid. Kom ek sê dit weer. Laat ander vir en saam met jou bid. Dis wat ek moes doen. Ek moes ander mense die geleentheid gee om vir my te bid. Toe die Here hulle gebede beantwoord. So, wanneer jy moeg gebid is, wanneer jy nie meer weet hoekom God nie jou gebede beantwoord nie, bid saam met ander. Laat ander mense vir jou bid. Bly in die liggaam, want God wil dalk die liggaam gebruik, die ander lede van die liggaam gebruik om jou gebed te beantwoord. Want dit is hoe God meeste van die kere gebede beantwoord, deur ander ledemate van sy liggaam te gebruik. En daar's nog 'n derde ding wat ek wil hê jy moet doen, en dit is, koester jou verhouding met God. Onthou, gebed is nie 'n transaksie nie, dis nie waar jy jou woorde verruil vir God se resultate nie. Dis 'n verhouding, dis waaroor dit gaan. Dis hoekom God wil hê ons moet bid, omdat ons aan die verhouding bou. So vir God is die verhouding baie belangriker as individuele gebede wat beantwoord moet word. Want God is nie 'n ATM nie. Jy druk nie die kaart in en druk seker in knoppies en dan spoeg hy kontant vir jou uit nie. Of dan gee hy vir jou wat jy vir hom gevra het nie. Dis nie God nie. God is die God van hemel en aarde. Hy is die skepper van alle dinge. Hy is alwetend. En hy wil in 'n verhouding met jou en my leef. Hoe wonderlik dit is. En soms voel dit vir ons, God hoor my nie. God verstaan nie, God antwoord my nie. God kyk net na my en hy sien my situasie, maar hy wil nie reageer nie. Weet, God
is nog steeds lief vir jou. God wil nog steeds die verhouding met jou hê. Koester daardie verhouding met die Here. Ek wil vir jou 'n storie vertel, so 'n mooi verhaal, dis 'n ware gebeurtenis, wat in 1821 plaasgevind het, en ek weet dat hierdie verhaal jou regtig gaan motiveer in jou gebede. Dis die verhaal van Charles Finley. Charles Finley het in 1821 in die dorpie Adam in Amerika, die VSA, aangekom. En hy was 'n prokureur gewees, en hy het daar begin werk. En daar was nie veel om te doen op die dorp nie, behalwe om op 'n Sondag kerk toe te gaan en ook op 'n Woensdag aand die biduur by die kerk by te woon. En daarom, alhoewel Charles glad nie 'n Christen was nie en hy nie in 'n Christelike huis groot geword het nie, het hy nou maar kerk toe gegaan, omdat daar niks anders op die dorp was om te doen nie. En toe na so 'n paar maande kom van die gemeentelede na hom toe en hulle sê, Charles, kan ons vir jou bid? En Charles sê vir hulle, nee. En hulle was 'n bietjie geskok. Dis die eerste keer wat hulle vir iemand vra, kan ons vir jou bid? En hy sê, nee. Hoekom dan? En hy sê, weet jy, ek het seker gebed nodig, maar ek is nou vandat ek al hier in die dorp is, luister ek na julle gebede. En ek het nog nooit gesien dat God enige van julle gebede beantwoord nie. So, alhoewel ek gebed nodig het, ek sal liewer nie dat julle vir my bid nie, want God gaan julle gebede nie beantwoord nie. Dis nogal 'n skokkende ding om te sê. Maar op die 10de Oktober 1921, so amper aan die einde van daai jaar, toe, na werk een middag, gaan stap Charles Finley in die woud, net so buite kan die dorp. En terwyl hy stap, het die Here hom oortuig van sonde in sy lewe. En daar in die woud het hy sy sonde voor God bely, het hy tot bekering gekom. En toe hy die volgende oggend op pad is werk toe, want almal het maar gestap werk toe, dit is nog nie soos vandag waar almal met motorkarre ry werk toe nie, almal het gestap na waar hulle moes wees. Het hy so ver as hy gestap het, vir elke een wat hy teëgekom het, nie net gegroet nie, maar gesê, weet jy wat het gebeur? Ek het gisterand my lewe vir die Here gegee, ek het tot bekering gekom. En hulle was verstom gewees dat hierdie man wat nie eens wou hê, hulle moes vir hom bid nie, tot bekering gekom het. En so net voor huis toe gaan hy daai dag, toe sien Charles maar almal maak vroeg klaar. En hy sê, hoekom is julle vandag so hastig? Hulle sê, nee, ons gaan kerk toe. Hy sê, wat is by die kerk aan die gang? Hulle sê, weet jy dan nie? Jy het tot bekering gekom, ons wil gaan vir die Here dankie sê. Ons wil meer weet wat gebeur het. En Charles sê, ek het nie eens geweet as iets by die kerk aan nie, ek sal ook nou maar gaan, aangesien julle dan oor my wil kerk toe gaan. En so het hy by die kerk aangekom, en hulle het vir hom gesê, vertel vir ons wat God gedoen het. En Charles Finley het begin getuig oor hoe die Here hom aangeraak het, en hoe die Here sy lewe verander het, en hy tot bekering gekom het. En terwyl hy praat, het die Heilige Gees op die mense daar in die kerk gekom, en het die Gees hulle aangeraak. Die dominee het onder andere sy sondes bely, en nog mense tot bekering gekom, en nog mense het hulle sonde bely, en 'n herlewing het uitgebreek in die dorpie Adam, daar in New York State. En die herlewing het van Adam afgegroei na die dorpies in die omgewing, en al 5 jaar het meer as 200,000 mense hulle laat doop en tot bekering gekom. God het herlewing gebring in Adam en in Amerika. Hoekom? Want hy het gebede beantwoord. Alhoewel Charles Finley gedink het die mense se gebede word glad nie beantwoord nie, het God hom gebruik om hulle gebede te beantwoord en om herlewing te bring in sy omgewing. So, weet vandag, as jy dalk moeg gebid is, as dit vir jou moeilik is om nog te bid en te wag en te wonder wanneer gaan God antwoord, God het sy tyd en God hoor jou gebede, want hy is naby aan elke een wat vermoeid en belas is. In Jesaja 40 sê hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat, selfs manne in hulle vlees struikel en val, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arensvlerke, hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Mag dit waar wees van jou lewe. Hou vas aan die Here en koester jou verhouding met hom. Kom ons bid saam. Vader, U sien elke moe hart wat nou luister na U. U ken die gebede wat gefluister word, wat herhaal word, met trane gebid word. Gee krag aan die wat moeg en uitgeput is. Troos die wat moedeloos is. En gee vrede vir diegene wat wag. Help ons om U te vertrou, nie omdat antwoorde onmiddellik is nie, maar omdat U getrou is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.
Hierdie boodskap is deel van 'n reeks wat ek doen vir enige iemand wat deur 'n moeilike seisoen gaan. So, ek hoop jy gaan, wanneer ek my volgende video uitsit, ook getrou kyk en dit ook aanstuur. Onthou om as 'n member aan te sluit as jy nog nie het nie. Aan al my members, baie dankie. Ek waardeer jou ondersteuning. Sonder julle sal hierdie bediening nie vir my moontlik wees nie. Totsiens.